iwat vanaand saam met ons is en uh, vir almal wat ingeskakel is op Facebook en op webpoort ons eer die Here vir nog 'n geleentheid om so saam te wees nou ons moet nou nog probeer vasstel wat se tye ons woensdae aande bymekaar gaan kom om dit vir almal makliker moontlik te maak ehm um, ons maak verskoning vanaand net vir visuele en in elk geval die menseies wat om verskoning gevra het so daar's mense wat dit vanaand nie kan maak nie vir julle wat hier is baie welkom en dan het ons nou 'n spesiale gas vanaand oom Japie Uh, hy is iemand se 75ste verjaarsdag. Nou sy vrou is is verboek orale wat sy bring om kerk toe. Uh, is die goedkoopste en is die beste geselskap wat jy kan kry. So oom Japie, ons bid dat die Here vir jou ryklik sal seën in die nuwe lewensjaar. Nou soos Calvin reeds gesê het oom Lykie like 75ie. Jy draai jou jare goed so en ons is dankbaar teenoor die Here dat hy jou spaar en mag die Here vir jou kan hierdie jaar van krag tot krag ook neem. En uh, in sy woord versterk baie geluk hoop. Dats ek kom ons gaan so sit en gaan ons met ons Bybelstudie begin. En ons gaan vanaand met die man begin. Nou ehm um, ek sien nie, ek moet hom miskien aansit. Sal 'n goeie ding dis broers baie dankie. Daar's jy hele sien kyk as 'n ou nou 50 slaag nê. Nee. Op 50 begin hy afdra na pad wild gaan ja, so. En nou moet julle weet ek is al 51 verby, so dis rof. Nee, ek vergeet maar van al hierdie Draad en goeie so verskoon. Uh so ons sê welkom vir al die webpoortluisteraars wat ek nou nie nou nou uh wat ek nou nou voorgeset maar die mikrofoon was nie aan nie. Ons gaan net so sit en dan gaan ons saam bid. Vader baie dankie dat ons u troue sorg in ons lewens kan ervaar. Dankie dat ons weet u genade is vir ons genoeg en dat u krag in ons swakheid volbring word. Here baie dankie dat ons u kan lief hê omdat u ons eerste lief gehad het. Baie dankie dat ons in hierdie aand weer dat ons burgerskap is in die hemele vanwaar ons verwag ons verlosser en saligmaker Jesus Christus. Duerbare Here ons beleef ongekende tye, uitdagings, siektes, die dood wat al om ons is Here en soms raak ons so bietjie wanhoopig en ons dink by onsself kan dit nog erger gaan. En dan Here vind ons 'n plek van stille rus naby die hart van God. Dankie vir u wonderlike woord wat vir ons dan versterk en bemoedig en vir ons kom leer dat ons tye in u hand is en dat ons nie hoef te vrees soos hulle wat geen hoop het nie. Want Here u sê vir ons dat ons in u Here 'n hoopvolle toekoms het en dat ons deur die geloof versterk kan word en dat ons kan weet dat niks ons kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons se Here vir ons is. Watter voorreg om in hierdie aand te weet Here, U is by ons, U is met ons elke tree en elke oomblik van die pad. Ons bid vanaand vir hulle Here wat siek is. Here, daar is soveel in ons gemeente wat ly. Ons ding net vanaand Here aan hulle wat nog in die hospitaal is, hulle wat vir behandeling gaan op die oomblik, hulle wat COVID het, hulle wat besig is om op hierdie herstelpad te gaan, Here na hierdie geweldige siekte sal u vir hulle dra en deerdra en sal u vir hulle wysheid gee om Here ook eendag op 'n een slag te vat. Here ons raak so gou moedeloos as ons dink aan die pad vorentoe en ons vra soms hoe lank nog. Maar Here dan leer u vir ons dat elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. En Here u jy dra vir ons en u sê vir ons baie duidelik Here dat u ons nooit sal begewe en verlaat. Nie. Ek het so daaraan gedink terwyl ek besig was met die studie die boek Matteus. Hy sê kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Ons ontvang rus by U kom vind. En ook wat ons Bybelstudie aanbetref, bid ons vir wysheid, Here. Ons gaan vanaand begin met die studie oor die man en gee vir my wysheid om dit so oor te dra dat dit verstaanbaar is, dat dit Bybels gefundeer is en dat dit vir ons as man sal aanmoedig om die man van God te wees wat U vir ons vra om te wees en die man vir ons vrou soos U vir ons vra om te wees en die pa vir ons kinders en ons oupa vir ons kleinkinders en dat ons U Here in alles kan verheerlik. Dis die gebed van my hart en Here ek bid dit met soveel danksegging omdat ek weet U hoor en verhoor na die rykdom van U genade en barmhartigheid. Amen. Nou soos ek die vrouens beloof het, gaan ons vernaamd by die mans begin en ek sien van die vrouensdele man saamgebring. Ek weet nie of hulle hulle saam gesleep het nie en of hulle gewilliglik gekom het nie. Nee, ek sê dit was so tong en die kies, maar ons is dankbaar vir elkeen van u wat vanaand hier is en ons gaan vanaand as deel van ons reeks oor verhoudinge begin praat oor die man, in besonder oor uh wat die taak van die man is, uh hoe hy in sy huis man van God moet wees en dan gaan ons bietjie praat hoe hy in sy samelewing moet wees en dan ook as deel van die gemeente. En ehm um, dis vir my ook 'n voorreg om met u daaroor te kan praat want die Here deel al ook jare lank met my oor hierdie saak en ek weet ek is verseker nog nie daar waar ek moet wees nie. Maar Paulus sê ek jaag daarna en ek gryp daarna. En uh ons bid die Here ook sodat die Here ons sal verander as man in die huis om dan ook hom welgevallig te wees. Nou, ek wil vir u sê in Suid-Afrika in besonder is 'n geweldige uitdaging om man te wees, 'n besonder 'n blanke man in Suid-Afrika. Hulle maak 'n punt daarvan om die blanke man in Suid-Afrika af te breek, te maak na niks. Volgens die nuwe regering het ons nog niks bereik in ons lewe nie en ons was net moelikheidmakers gewees en baie keer kan dit so bietjie aan jou vat as man en jou man wees. Maar vir ons wat die Here liefhet, ontsteur ons nie veel aan leeblike wat baie lawaai maak nie. Ons kyk na wat God se woord vir ons sê en ons staan ons plek vol want of jy nou blank of nie blank of jy Indeer of Asier is maak nie saak nie voor God is ons gelyk. En hulle wat weergebore is, sal die koninkryk van God beërwe en hulle wat die Here nie ken nie sal God se toren beërwe. Ongeag die kleer, ongeag wat mense sê en daarom wil ek u begelei na wat die skrif van ons vra om te wees. Hoekom wil ons wees soos die Here wil hê ons moet wees? Omdat ons hom liefhet omdat hy ons eerste lief gehad het. Ek het vir u gesê ek gepraat het gepraat oor die vrou dat vir die meeste vrouens is die boodskap oor die rol van die vrou wat haar aan haar man moet onderwerp, iets wat weer sin in die hart na vore bring. En dis gewoonlik vir die vrou wat die Here nie lief het en die Here nie dien nie, en selfs hulle wat die Here lief het en dien, sukkel soms om deur hierdie prosesse te werk en selfs met die man. Ons het 'n standaard wat God vir ons stel, nie 'n kerk nie, nie 'n organisasie nie, nie 'n regering nie. Ons is nie bandeloos nie. Ons is nie onder 'n demokrasie nie, ons is onder die teokrasie, God se wet en God se regering en ons wil doen wat hy van ons vra. En ek wil vir julle sê, soms is dit makliker om man te wees as ander kere. Soos die vrouens ook sal belei. Soms tyd staan jy in die môre op en jy wil ma wees met alle mag en mening. En dan hier teen 12:00 dink jy in jouself, "Tyd uit, man. Kom, kom ons heroorweeg bietjie en ons skuyf bietjie dinge reg en selfs hulle moet 'n man Ons is nie klippe nie. Ons is mense met emosies en daarom is God se woord vir ons die riglyn. Dis die riglyn waarvolgens ons moet lewe en wil ek vir u sê dis om daagliks jou te toets aan die hand van die woord. Ek en Calvin en Effels besig met die boek Kolossense in ons aand Bybelstudie en Paulus sê bedink die dinge wat daarbou is. Soek die dinge daarbou waar Christus is. Ons het 'n bietjie gepraat oor wat beteken dit. Dit beteken eenvoudig om my om my verstand Romeine 12 vers 1 en 2 te kondisioneer dat ek Bybel sal begin dink. Spruitjie het gesê, "Wanneer sy gemeente so vol van God se woord het, as jy hulle sny, dan bloei hulle Bybelverse." Nie bloed nie. En dis wat kinders van God te doen staan in hierdie moeilike tyd om werklik te sien wat sê God, wat ons regering is goddeloos. Ons skole, ons universiteite, ons kweekskole. Die deursnee kerk vandag het geen standaard meer. Die meeste is, is soos hierdie klein skoot hondjies. As jy naby hom kom, dan val hy op sy rug en hy lê met die pote in die, die lug en jy krap sy pens en sy agterbeen skop so en dis presies hoe die samelewing geword het. Al die gesagstrukture wat daar gestel is deur die Here is soos hierdie hondjies wat omrol en se so magies word gekrap en hulle praat soos die samelewing wil hê hulle moet praat. En ek hom vir hulle sê gaan kyk maar hoe lyk dit hier buitekant. As dit enigins iets beteken het en daar was orde hier buitekant, het ek gesê dit werk. Maar as 'n ordelose, bandelose, goddelose samelewing waar huishoudings uitmekaar uitval as jy na die deursneeë, geraad 1, geraad 2 standaard 1 klas gaan, is meer as 60-70% van die kinders se ouers geskei. Hoekom? Rebelle teenoor God. Hoor dit ek hiervan aan sê? 9 uit die 10 kere is dit rebelsheid in die hart teenoor God, want almal dink mos hulle het regte. Luister, jy het geen reg op hierdie aarde nie. Jy het nie eens reg tot suurstof vanaand want as God dit van jou wegneem, kan jy agterkom is genade. En dis die probleem van ons tyd. Ons het te veel regte. In plaas van om ons voorregte te sien waarvan die lewe wat God ons gee die belangrikste is. En 'n lewe wat ons leef, leef ons tot eer en verheerliking van sy naam. Enige iemand wat buite sy standaard wil leef, wys maar hulle rebelse harte en dan kom dit ook by die mans. Ek het so in my notas dit geskryf. 'n Man is verseker nie 'n ou wat 'n bottel brandewyn kan uitsyp en soos 'n barbaartekere gaan en vloek en tekens wys en mense platslaan nie. Dis nie 'n man nie. Ek het ook aan my ongerediteid gedink dis 'n man. Gaan kyk na Dawid, 'n man na God se hart. Hy was nie 'n sissie nie, hy was nie 'n ruggratlose mens nie. Maar hy was iemand wat God gevrees het en hy het 'n lewe geleef wat God verheerlik het en wanneer hy gesondig het, het God hom getuig daarvoor om hom reg te trek en vir hom te sê hier is die pad daarop moet jy wandel. So ons gaan vanaand 'n bietjie kyk na die man. Hy was net 'n lismakertjie, ho? Die preek kom nog. So hou vas. Dis daarom nou is 10:07. Ons gaan terug na Efesiërs 5 toe. Efesiërs 5 vers 22 opskrif daar huislike pligte. Vroue wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here want die man is die hoof van die vrou soos Christus ook hoof is van die gemeente en hy is die verlosser van die liggaam. Ons gaan net daai twee verse vanaand saam lees, want ons gaan vanaand konsentreer op die gedagte van die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook hoof is van die gemeente en hy is die verlosser van die liggaam. Ons gaan bietjie kyk vanaand na wat hoofskap beteken. Volgende week gaan ons kyk na hoe die man die vrou moet begelei, soos Christus die gemeente begelei en ook liefgehad het. Ons gaan bietjie daarna kyk. Dan gaan ons bietjie kyk na die standaard wat die Here vir die man stel in die gemeente en dan sal ons 'n baie beter perspektief hê van wat die Bybel vir ons as mans wil kom leer. Nou vriende, ek wil hierdie boodskap hier begin deur so eintlik so tong in die kies ietsie te vertel van wat ek so tyd terug gehoor het. Miskien het die meeste van julle dit al gehoor. As u dit gehoor het, weet maar beleef en lag maar so bietjie, weet net so ter wille van my dat ek nou nie self bewus voel nie. Maar ehm, um, eet mos gehoor van die man en vrou wat hy geweldige argument gehad het in die huis en die ding het al hoe warmer geraak en op 'n stadium toe wil hulle so bietjie gewelddadig teenoor mekaar raak en die man draai om en hy hardloop. En hy's uit die kamer en hy's onder die bed en sy vrou is hier agter hom aan. Nou weet ek nie hoe groot die man en hoe groot die vrou was nie, maar dit is nou eintlik irrelevant. En die man lê onder die bed en sy vrou sê vir hom: "Klim onder daai bed uit, man. Moenie 'n sissie wees nie." En hy sê vir haar: "Luister, hier is ek die baas. Ek sal lê net waar ek wil." En dis vir my Toe ek hierdie boodskap voorberei het, gedink daaraan. Dis die twee tipes mans wat ons in ons samelewing kry. Jy kry die man wat lafhartig, bang en ruggraatloos is. Een wat eintlik gestuur word deur sy omstandighede en sy vrou en sy samelewing en sy kinders en hy kan nie man van God wees nie omdat hy nie die standaard van God raak sien en uitleef nie. En aan die ander kant kry jy weer die die teenoorgestelde, die diktator, die baas die een wat sy stem dik maak en eintlik dink hy's een of ander iemand wat met 'n uisterhand moet regeer want dis wat God van hom vra. En ek wil vanaand vir u die balans probeer gee want u sien daar is sekere toegewings wat 'n man maak en daar is sekere tye waar hy ferm optree. En daarom het die woord van die Here vir ons die wysheid om balans te vind tussen die twee. En moet ons vanaand 'n bietjie praat oor hierdie gedagte want die man is die hoof van die vrou soos Christus ook hoof is van die gemeente en ek wil vir julle sê in van die gemeentes waar ek al was en ek het al duisende besoeke in my lewe gedoen sonder om te oordryf het ek agtergekom dat baie predikante vir die mans 'n verkeerde perspektief gegee het van die hoofskap want baie van hulle wat ek mee gepraat het het gedink dat hoofskap beteken baaskap met ander woorde ek is leier en dan sê hulle graag ek is priester profeet en koning van my huis. Dan vertel een tannie my hoe 'n man toe hy aan die tafel sit en iets hom nie geval aan die tafel nie, sommer met sy hand vat en alles van die tafel af gooi dat hy stukkende borde en koppies op die grond lê en hy dink hy's 'n man. Hy dink hy's baas. Hy dink hy's hoof. Hy's 'n verleentheid vir die koninkryk van God en hy's 'n verleentheid vir die man wat na die hart van God moet leef. Want jy sien 'n man as hoof is verseker nie iemand wat diktator is nie. Hy's nie een wat met geweld regeer nie. Hy's nie een wat op die einde van die dag sy stem dik maak en almal moet beef om hom nie. Die man moet hoof wees, sê die Bybel. Hoe definieer die Bybel dit? Soos Christus ook hoof is van die gemeente. En ons gaan vanaand sien hoe Christus se hoofskap deurgetrek word na die man en hoe die man dan ook hoof moet wees soos Christus hoof is van die gemeente. Nou kom ons begin sommer dadelik en ons val reg by Efesiërs 5:23. En ek het hier in my notas nou, ek wil net vir die mense op Facebook en webbord sê, die goed is gestuur op ons webbord, WhatsApp groepie, die PDF en die Word formaat. Dis ongelukkig te veel bladsye om te druk, maar as u nie 'n drukker het nie, kan u my kontak en ons sal 'n paar afskrifte beskikbaar stel. As u 'n drukker het, asseblief druk sommer self uit. Ons gaan vir so twee weke met hierdie Bybelstudie besig wees. Dan is daarom tred nog 16 18 folio's van die ander drie Bybelstudies en die wat dit wil hê, ek stuur dit vir u aan en wil ek vir u sê dis nie volledig in die sin dat wat ek as 'n klaag gepraat het, het u alles gehoor oor die man nie. Verseker nie. Daar is al honderde boeke geskryf oor die taak en rol van die man, die vrou, die kinders. Ek gee vir u maar 'n lusmakertjie en ek probeer eene rigting stuur sodat u verder in u Bybelstudie God kan verheerlik deur man te wees soos die Here van Ifraim te wees. Dat nou, die Bybel sê vir ons die man is die hoof van die vrou soos. Die woordjie soos in die Bybelstudie het ek onderstreep. Soos Christus ook hoof is van die gemeente en hy's die verlosser van die liggaam. 1 Korintiërs 11 vers 3 sê: Maar ek wil hê dat julle moet weet dat Christus die hoof is van elke man en die man die hoof van die vrou en God die hoof van Christus. Hier vind ons iets baie interessant. Die Bybel sê vir ons Christus is die hoof van elke man. Die Bybel sê die man is die hoof van die vrou en God is die hoof van Christus. En onmiddellik dink ons by onsself maar dis 'n drie-eenheid. Vader, Seun, Heilige Gees en dis 'n drie-enige God en dis een in wese, drie in persone. En hoe sê die Bybel dat God ewe skielik die hoof is van Christus en vriende hierdie geweldige stelling bring ons by die antwoord uit wat hoofskap beteken en hoe ons as man hoof van ons huis moet wees. Kom ek verduidelik gou. U sien in God se orde, het hy vir ons kom leer alhoewel hy 'n drie-enige God is, daar 'n orde is van dat Jesus tydens sy aardse bediening homself heel hartig aan Vader se hoofskap onderwerp het. Is dit nie besonder nie dat God wat menskom word, dit Jesus Christus was volkome God, volkome mens? en hy het hierdie aarde gekom en in sy mensheid sê die Bybel het hy hom onderwerp aan God die Vader. Die Bybel sê vir ons in Johannes 6:38 en u moet saamvolg en dit is enige oomblik 'n onduidelikheid is. Kan u u hand opsteek en vir my sê verduidelik net gou dan verduidelik ek. Onthou baie keer kom ons as predikant uit 'n verwysingsraamwerk ons praat en ons reken almal verstaan wat ons sê en as u nie verstaan nie, daar's nooit 'n ding soos 'n dom vraag nie. Steek u hand op sê vir my verduidelik net en ek probeer verder verduidelik. Maar onthou wat die Bybel sê. Jesus sê vir ons baie duidelik in sy woord. Johannes 6:38. Want ek het uit die hemel neergedaal. Met ander woorde, God was van ewigheid af 'n een drie-eenheid. Die Bybel sê Christus het uit die hemel neergedaal nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. So Christus was op 'n besondere missie geweest. Hy was op 'n besondere pad wat hy gestap het. Die Here was nie eendag onbewus van waarom hy gekom het, wat hom te doen staan en wat sy einde sal wees nie. Hy het dit in volle beleef as mens, maar in sy goddelikheid het hy geweet en hy het hom onderwerp aan die hoofskap van sy Vader. Alhoewel Christus nog nooit voor lydens of na sy aardse bediening hoor gou ondergeskik of minder waardig of minder God was nie het hy gekies om homself aan God die Vader se hoofskap te onderwerf vir die doel van die verlossing van ons as mens nou vriende as Christus om onderwerpheid aan die hoofskap van Vader en op hierdie goddelike roeping presies dit gedoen het wat van ewigheid af bepaal was en later aan 'n kruishout gesterf het en sy Vader so vertrou het dat hy uitgeroep het my God my God waarom het U my verlaat en vriende nie een van ons kan daardie begrip verstaan of in sy diepte ehm um, ek kan amper sê begryp dat God van God verlate was nie maar toe daardie sluier getrek was oor die Golgotha gebeure was daar absolute onderworpenheid van Christus aan sy Vader gewees. Christus het die hoofskap van sy Vader 100% aanvaar. Voor God is alle mense gelyk ons weet dit en geniet elke mens dieselfde stand en waarde. Maar volgens die Bybel is daar rolverdeling en daar is orde in God se bestel. Ons sit in 'n samelewing waar alles half ordeloos raak. Hoekom? Omdat mense God se standaard nie wil uitleef nie. Vriende, die Bybel sê vir ons Christus is die hoof van die man en die man is die hoof van die vrou. En voor die vrouens nou weer dink. Luister, ons is nou klaar. Ons het al nou genoeg pak slag gekry. Nou kom hulle al weer en sê my man is my hoof. Want toos hy nou weer op pad met die preek, is dit nou is dit nou weer so halwe verskuilde agenda dat die vrou verder pak slaag kry. Glad nie. As ek vanaand klaar is met wat die hoofskap van die man beteken, gaan u hier uitstap en gaan jy miskien heel moontlik by burgerbokse Romeis kry. Ek weet nie. Ek weet nie wat die belofte gaan wees nie en wat die wat die inhoud gaan doen nie, maar u gaan nou sien wat die hoofskap werklik beteken. Die hoofskap is 'n besondere gedagte wat ons in die woord sien. Weer 'n keer sê ek vir u, vir God is ek nie beter as my vrou nie. In 'n samelewing maak hulle onderskeid en sê baie keer daai een is belangriker as daai een en as hierdie een inkom dan weet gooi ons die rooi tapuit uit as daaie inkom moet hy by die agterdeur ingaan. Vir God is elke mens gelyk. En daarom is rolverdeling belangrik sodat elkeen hulle taak ten uitvoer kan bring soos God dit van ons vra. Nou vriende Die vraag kom nou vernaamd is waar kom die hoofskap van die man vandaan? Nou ek kan vra maar dit gaan die tyd bietjie opneem so ek gaan sommer dadelik wegval en vir u verduidelik waar kom die hoofskap van die man vandaan? Ons lees in Genesis 2 vers 15. Die Bybel leer vir ons toe die Here God die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En die Here God het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en al die voëls van die hemel en Halle nou die mens gebring om te sien hoe hy hulle sou noem. En net soos die mens al die lewende wesens genoem het, so moes hulle naam wees. Soos die mens dan name gegee het aan al die vee en al die voëls van die hemel en aan al die wilde diere van die veld, maar vir die mens ter geen hulp gevind wat by hom pas nie. Met ander woorde, nog voor Eva daar was, nog voor Adam gedink het aan 'n vrou en nog voor hy haar gesien het, het God hom al reeds aangestel as hoof om sekere leiding te neem om dan ook sekere besluite te, te maak en dan name aan die diere te gee. Ons lees nooit in die Bybel dat na Eva daar gekom het, hulle sekere name verander het omdat sy gedink het dit is 'n beter naam nie. Ons lees nooit van rebellie van haar kant af teenoor die hoof wat die Here vir haar gegee het nie. Wat ons in die woord van die Here baie duidelik sien is dat Adam nie sy hoofskap uitgeleef het soos hy moes uitleef nie. En toe Eva van die vrug eet het hy maar net willens en wetens geëet en die hele menslike ras in sonde gedompel. En vriende dis presies wat hier gebeur het. As ons gaan kyk, die duiwel het presies geweet wat God se orde is. En toe Eva vir 'n oomblik uit Adam se toesig uit weg is, wat gebeur? Die duiwel verlei vir Eva. Die Bybel sê in 1 Timoteus 2:13, ek het vandag 'n vraag gekry van een van ons webvoordluisteraars Is dit nie verkeerd om Eva die skuld te gee nie? En wil ek moet baie liefde vir u sê. Niemand gee Eva die skuld nie. Die Bybel sê net vir ons. Want Adam is eerste gemaak, 1 Timoteus 2:13, daarna Eva en Adam is nie verlei nie. Maar die vrou het haar laat verlei en het in oortreding gekom. Genesis 3:6 dat sê dat Eva vir Adam die vrug gegee het toe Adam by haar was. Maar baie duidelik met die res van die skrif in Anmerking geneem was Adam nie daartoe die duiwel Eva mislei het nie. Hy het daar aangekom later en sy het hom van die vrug gegee en luister Adam moes van beter geweet het. En Romeine 5:12 sê dis nie Eva wat die wêreld in sonde gedompel het nie, maar Adam. Die Bybel sê want so is deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en so die sonde tot alle mense deurgedring het want Adam, die eerste mens, het die vrug geëet en hy was hierdie een wat die hele wêreld toe in sonde gedompel het. U kan daarvan gaan lees. Nou gebeur daar iets baie interessant. En dis waarby ons vanaand moet uitkom. Na die sondeval lees ons Genesis 3 vers 16. Aan die vrou het die Here gesê: "Ek sal grootliks vermeerder jou huite en jou swangerskap. Met smart sal jy kinders baar en na jou man sal jou begeerte wees." en hy sal oor jou heers. Wat beteken dit? Vriende van die sondeval tot en met vanaand duur daar 'n stryd om hoofskap. Die sondeval het meegebring dat God se orde versteur was en daar 'n begeerte van die vrou gekom het om lyding te neem, om die hoofskap oor te neem. En hierdie stryd het nog nooit opgehou nie. Daarom gee God aan die man take, hy gee aan die vrou take, hy gee aan die kinders opdragte, hoekom? Dat ons 'n sinvolle samelewing kan hê terwyl ons harte dikwels in oposisie teen dit is wat God as orde daar gestel het. Nou ek het op 'n stadium in 'n gemeente van my 'n oom gehad wat na my toe gekom het en my gesê, <coughs> "Dominee, ek wil dit vir jou sê, my vrou het hier Sondag saam met jou gestel." oor jou preek net. Jy sê ek nee, maar laat vertel vir my meer oom. Sy sê hierdie teksvers beteken verseker nie dit nie en, en sy is nie een wat in stryd is om hoofskap nie, maar daai tannie die ketaar in die huis geslaag. Kyk, sy was die baas in die huis. Sy's nou nog die baas in die huis. As sy sê sis, dan gebeur dit. As hy sê so gebeur dit. Sy manipuleer die arme oom so. Maar sy het hom laat glo hy is hoof. Maar soos 'n vrou gesê het, maar ek is die nek, ek draai hom net waar ek wil. Hulle sê mos die kop sit aan die nek, so. Maar die gedagtes, man net u as vrou weet vanaand en u as man weet vanaand van die stryd in die huis om hoofskap. Om daardie plek in die huis in te kry waar ek die een is wat die sê sê. Nou sê die Bybel vir ons dat ons hierdie waarheid moet raak sien in die rolverdeling wat God in sy woord gegee het naamlik dat die man die hoof is van die vrou soos Christus ook hoof is van die gemeente en dis waarbye ons moet stil staan. Nou Dit is paar gedagtes wat ek vanaand gaan hanteer is. As hoof was Jesus 'n dienaar by uitstek. Dis die eerste gedagte. Met ander woorde, as ons na die hoofskap van Christus kyk en hy sê dat ons moet sy voorbeeld navolg, dan moet ons kyk hoe was Christus hoof geweest. Hy was hoof en as hoof het hy as dienaar by uitstek opgetree. Tweede plek wat ons nog gaan kyk. As hoof het hy onderrigting gegee. As hoof het hy in voorbeeld gelei, e u, hy het lyding gegee, wys voorbeeldig. As hoof het hy sekere besluite en beslissings gemaak. As hoof het hy sekere verantwoordelikhede aan hulle opgedra en as hoof het hy hulle liefgehad. Ons sal nie vanaand by almal uitkom nie. Ek gaan kyk hoe die tyd ons toelaat, maar hoor net weer ek gaan net gou-gou vinnig opsom. Die Bybel sê vir ons dat die man is die hoof van die vrou, Christus is die hoof van die gemeente, God die hoof van Christus. Christus in sy aardse bediening het hom gewilliglik aan die hoofskap van God onderwerp. Maar Christus het vir ons 'n voorbeeld as mans nagelos oor wat hoofskap werklik beteken. Dis nie baaskap nie, dis nie diktatorskap nie. Dis nie die gedagte van ek is 'n koning wat bedien moet word nie. Ek sit hier op 'n troon en die res is my onderdane nie. Daar was 'n kosbare Bybelse voorbeeld wat Christus vir die man gegee het. En ek wil vir u sê hierdie dinge raak nogal aan jou siel as jy dit begin bestudeer en jy kom agter dat ons begrip van manwees in Suid-Afrika en in die wêreld is 'n siek begrip wat oor jare gevorm is deur allerlei dinge wat in ons skele afgedruk is deur Hollywood, tydskrifte, artikels, dit wat ons gesien het, wat ons gehoor het en wat ons van lees en die meeste mans vandag is verseker nie dit wat God wil hê hulle moet wees nie. En kom ons kyk gou-gou vanaand na die eerste gedagte as hoe was Jesus 'n dienaar by uitstek. Matteus 20:27 en 28 sê en elkeen wat onder hulle die eerste wil word, moet julle dienskneeg wees. Net soos die seun van die mens nie gekom het om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Hierdie dien praat nie van om om te dien as God nie, want dit moet ons doen. Hy het nie sy sy Messia skap. 'n uh, Daar gestel en gesê kom ek dien julle hierdie week en dan dien julle my volgende week en dan dien ons volgende week iemand anders te dien. Glad nie. Jy moet nie daai begrip hê nie. Hierdie dien praat ons van om fisies te dien, om jouself te gee om die lewe vir ander een makliker te maak. Dis die dien waarvan die Bybel hier praat. As hoof het Christus gedien. Johannes 13 vers 5. Wie kan gou vir my die frase uit sê? Wat lees ons in Johannes 13? Ek gaan vir e 'n paar leidrade gee. 'n Bokkleed wat uitgetrek word. 'n Bak met water in. Vuil voete. Hoor wat gebeur hier. Daarna het Jesus water in 'n bak gegooi en die voete van die disipels begin was en afdroog met die doek wat hy aangegaan het. Luister. Dis Jesus wat vir die storms gesê het: "Wees stil." Dis hy wat die brode vermeerder het. Dis hy wat die duiwel besetenes in 'n oomblik gesond gemaak het. Dis hy wat blindes gesond gemaak het. Hulle oë laat sien het, melaatsos aangeraak het. En hier trek hy sy bootleut uit. Hy vat 'n bak met water en hy begin sy skepsele. Luister. Hy begin sy skepsele se voete was. Ek wil vir julle sê as ek kyk na Christus, dan sê ek vernaamd vir u, dis waarom ons die ewigheid lank hom gaan aanbid. Want hy's absoluut aanbiddingswaardig. En deur sy optrede sien ek my sondige hart. Want baie keer is 'n mens so gestel, wie gaan vanaand bietjie my voete vry want my voete is seer? En wie gaan my bedien? Wie gaan vir my die lewe makliker maak? Terwyl die dienaare volgens die Bybel die een is wat homself gee. Dit beteken nie dat daar nie wederwysige bediening in die huis is nie. Maar die paas nie 'n diktator wat heeltyd gedien moet word nie. Maar as ook tye waar hy van sy kant af opofferings maak. Vers 12. Toe hy dan hulle voete gewas het en sy bootlede geneem het, gaan hy weer aan die tafel sit en sê vir hulle: "Verstaan julle wat ek aan julle gedoen het? Julle noem my meester en Here en julle is reg, want ek is dit. As ek dan die Here en meester julle voete gewas het, is julle ook verplig om mekaar se voete te was." Nou moet u tog nou nie dink ons gaan almal Sondag se voete was nie. So was my jou voete by jousie aan voor die tyd. Daar's kerke wat dit vanaand doen, nie, jy weet dit seker. Elke Sondag dan word daar bakkie uitgehaal, ons was voete want hulle verstaan nie wat die Here Jesus wil leer nie. U sien mense gryp goedjies uit die Bybel uit en dan het hulle sekere patrone wat hulle vorm daarmee en dan vergeet hulle die res van die skrif. Dis presies wat die Here die Fariseërs en die Sadduseërs oorwaarski. Hy sê vir hulle: Ek het julle 'n voorbeeld gegee, net soos ek aan julle gedoen het om ook te doen. Voorwaar ek sê vir julle, 'n dienskneg is nie groter as sy heer nie en gesand ook nie groter as die een wat hom gestuur het nie. Jesus as hoof van sy kerk, as hoof van sy apostels, as Messias, as Christus, as redder was hulle voete. Hy bedien hulle, hy's 'n dienaar. En die vraag is, hoe kan ons as mans hoof as hoof van ons huise dienaars wees? En vriende, die eerste gedagte wat ek vanaand wil noem is deur te kyk na Jesus se voorbeeld en lewe. U sien Jesus se begeertes, sy belange, sy hulpbronne en kennis was nie eie sinnig en vir eie gebruik nie, maar om na die behoeftes van sy disipels en ander om te sien. Hoe dit was het die Here Jesus sy disipels gevoed. Hulle eenkant geneem dat hulle kan rus, want hy het gesien hulle is uitgeput. Ek wil vir julle sê, as jy kyk na ons samelewing, lyk dit vir my of die man sy eie missie in die huis het. 'n Vrou is met haar eie goed besig, die kinders is met hul eie goed besig en die honde en die katte ook. Dit lyk of almal net besig is. Niemand wil hulle onderwerp aan die volgende een nie en niemand wil dienaars wees nie. Almal wil bedien word. Bybel sê die man moet wat die Here hom gegee het, sy hulpbronne, sy kennis, dit wat God vir hom gegee het, moet hy gebruik om sy gesin te bedien. Mevrou Frieda, daar moet my vir my as hoof van of van hoof van my huis 'n godgewerkte gesindheid wees. En is as sien ek gaan heeltyd terugkom na die gedagte dat dit deur God gewerk moet word. Want om in weer sin iets te doen, gaan my later frustreerd maak en ek gaan later dinge sê en dinge doen op 'n manier en luister, jy kan vir iemand 'n glas koue gaan ingooi en as hulle daai koue drink, dan voel dit vir hulle asof dit gif wat hulle drink met die gesindheid waarmee 'n ouer doen. So die gedagte is net is as hoof van my huis moet dit 'n godgewerkte gesindheid wees om sekere opofferings te maak ter wille van die welstand van my huis en my mense. Ek mag nooit my lewe leef asof ek ongetroud is nie. Ek offer hier series vir my dis vir my hartseer. As ek sien hoe 'n man en 'n vrou die eerste paar maande, jaar of 2 is alles goed en wel en dan sien jy die man slaan sy koers in, die vrou, vrou slaan haar koers in en daar is nie hierdie w^ersydse ondersteuning gee van liefde en die gedagte van dienaar gesindheid nie. As man mag ek nooit weer my lewe leef asof ek ongetrou is nie. Met ander woorde, ek gaan nie waar ek wil nie. Ek keier nie soos ek wil nie. Ek bly nie uit so laat soos ek wil nie. Ek spandeer nie soos ek wil en my familie moet maar sien kom klaar en nooit nie. Hulle is nou my eerste prioriteit. Hoekom? Ek sê dink as 'n ouensman, jy kan nie jy trou om 'n voordeel te hê van die seksuele nie. Jy trou om vir die res van jou lewe hierdie vrou en hierdie kinders te bedien sodat hulle nader aan die Here kan kom en jy hulle kan red van 'n ewige verdoemenis. Die belangrikheid is dat ons hier insien in Christus se hoofskap dat hy 'n die dienaar was, is dat soos hy die hoof is van die gemeente en ook die gemeente dien. En die Bybel sê het tree vir ons in by die Vader op die oomblik. So moet ons as mans dienaars wees. U sien my vrou en my kinders is nou my eerste prioriteit. As daar nood is, moet ek opofferings maak. As daar tekorte is, moet ek myself tekort doen om die gesin se behoeftes aan te spreek. Ek moet die voorbeeld stel soveel sodat my vrou en kinders nooit oorbodig voel of dat hulle inbraak maak op my lewe nie. Dis om 'n dienaar te wees soos die Bybel dit van ons vra. As my vroue nood het, los die minder belangrike dinge en spandeer tyd aan haar. Ek het al baie keer gesê, jy weet, mans giet hulle uit om te werk. En as die vrou bietjie tyd met die man wil spandeer dan sê die man, luister, ek wil vir jou 'n goeie toekoms. Uh daar stel met goeie geld en 'n huis en 'n goeie pensioenfonds. Luister, jou vrou soek nie jou geld en jou pensioenfonds en al jou goed nie. Sy soek jou. Anderstuk ons het net sowel iemand aan die bank getrou het of iemand wat 'n paar kontakte het wat vir haar al hierdie tydelike goed kan gee. Ja, ons moet as mans voorsien in die behoeftes van ons geliefdes. Maar ek wil vir julle sê gaan kyk maar. Hoe baie mans en vroue skei die dag wanneer hulle by aftrede kom want die man ken nie sy vrou nie en die vrou ken nie haar man nie. En hulle het nooit geleer om te kommunikeer en die gesind te wees wat God van hulle vra om te wees nie. Daarom wil ek vir u sê as jou vrou jou oor nodig het, gee jou oor vir haar. As sy jou tyd nodig het, gee jou tyd. Ek het op 'n stadium en dit kan u miskien skok en moet asseblief nie van die stoel afval nie as dit u skop nie. Maar daar bestaan nie was ek by konferensie wat Dr Macaffer hulle aangebied het. Hy was nou nie self daar nie, maar sy mense. En hy het gesê luister, as jou werk jou huwelik in die weegskaal bring, los jou werk en werk aan jou huwelik. Dat God se naam nie ont eer word deur egskeiding en van daar weer van daar al hierdie hartseer implikasies en gevolge nie. Die meeste mense is so gestel op wat hulle verdien en wat hulle kan gee vir hulle mense dat hulle nie besef dat hulle huisgenote hulle nodig het nie. Die Here Jesus Christus het homself gegee vir sy mense. Neem tyd om dinge te hanteer en reg te stel. Moenie man en vrou uitmekaar gaan en wegbeweeg van mekaar met geskille wat nie opgelos is nie. As man gaan na jou vrou en probeer hierdie sake regstel. As daar in die huishouding nood is, doen opofferinge om daardie nood aan te spreek. Doen moeite om dit aan te spreek volgens die standaard van die woord. Wat interessant is, baie keer sit mans en ek wil nie veralgemeen nie, maar hulle sit met die duurste tokpertjies wat jy kan dink. Hulle visgereedskap aan die kraag is 30, 40, 50, 60, 70 000 rand en dan met die vrou afdroog met 'n handdoek wat 'n gat het so groot soos die oseanlag en sy probeer maar so en sy wil nie vra nie want net ou ruk as hy kyk op 'n knop en hy sê ek moet altyd my geld aan die huis spandeer. Maar hy vergeet van hoe luy sy motorhuis lyk en aan sy stokperkie die geld wat hy spandeer. Da's beginsels wat ons moet aanleer. 'n Dienaar is nie een wat homself heeltyd bedien nie. As jy man van God is, dan dien jy jou gym, jou gesin, eerste plek jou vrou. Luister. Jou vrou was daar voor jou kinders. Altyd my seuns weet dit. As hulle eendag sit met my vrou Nikkie reg raak sê ek luister losse uit. Sy's myne. Sy's jou ma, sy's my vrou. Sy was hier voor julle hier was. Julle sal haar ordentlik behandel. Tot op hierdie dag My ou se seun is 28, gister 28 geword. Regard 26 kalfietjie klein. Kyk hoe behandel hulle hom. Want hulle het by hulle pa geleer, dis myne. En jy sal vir haar ordentlik behandel. Dis wat 'n die dienaar doen. Hoekom? Want dis wat God van ons vra. En hy het vir ons die voorbeeld kom gee. Daarom wil ek julle vra, ek val en elke man wat hier is val by tye. Maar ons moet moeite doen om elke dag ons te kruisig en ons aan die Here oor te gee. As jy vanaand jouself as eerste prioriteit in jou huis plaas, belei dit as sonde voor die Here. As jou vrou vanaand jou amper as 'n voetnota in haar lewe het omdat jy te besig is, belei dit as sonde in jou lewe. Want jy is 'n dienaar om haar by te staan en haar te ondersteun. Ons weet en ek wil dit net noem. Die man moet werk. Die man is verantwoordelik om sy gesin te versorg. Die man moet Hierdie prioriteite in sy lewe regskuif en nakom. Maar vra God vir 'n goddelike balans dat alles wat jy doen nie later uitloop op 'n huwelik wat suur draai en oneer op God se naam gebring word nie. So met eerste plek as hoe was Jesus 'n dienaar by uitstek, as man en hoof van my huis moet ek 'n dienaar wees by uitstek. Enig iemand wat 'n vraag het daaroor. Verstaan jy die gedagte? dis makliker as wat ek gedink het. Ek het gedoog julle gynae nou oor peper met vrae. Tweede gedagte. As hoof het Jesus onderrigting gegee. Matteus 5 vers 1. Waarom praat ons oor Jesus? Want Jesus is die hoof van die gemeente. Die man is die hoof van die huis, God is die hoof van Christus. Christus laat vir ons die voorbeeld na. Hy leer vir ons dat hy ou as hoof was hy een wat onderrigting gegee het. Nou Jesus was nie getroud nie. Ons weet dit. Maar hy het sy disipels geroep en deur die onderrigting van sy disipels het hy vir ons die voorbeeld nagelaat om dan ook hierdie voorbeeld in ons huishoudings uit te leef. Hy is hoof sê vir ons volg my voorbeeld na. Nou hoor wat staan in Matteus 5 vers 1. En toe hy die skare sien, het hy op die berg geklim en nadat hy gaan sit het, het sy disipels na hom gekom en hy het sy mond geopen en hulle geleer en gesê. Nou baie belangrik vriende, ons sien in hierdie gedeelte dat die Here Jesus het sy disipels wat na hom toe gekom het geleer. Nou hierdie lering of onderrigting wat hy gegee het, was op formele en soms informele wyse. Jesus het hulle geleer in openbare gesprekke, in die privaatheid, deur praktiese voorbeelde te gebruik in die sinagoges en dies meer. Hoe moet gaan dit opsom? Jesus het elke geleentheid gebruik om sy disippels onderrigting te gee. As hy as hoof van die gemeente soveel moeite gedoen het met die apostels wat die evangelie sou verkondig en die kerk sou deur daardie eerste boodskap op Pinksterdag gestig word, hoeveel te meer moet ons as mans geonderrig word in die skrif om onderrigting te gee. Jy weet, dit is my hartseer dat mense die idee dat sissies Ons kan nou nie sê moffies nie, maar sissies is Christene. Die softies in die samelewing is Christene. As jy dit vanaand sê is jy so dwaas dat jy miskien jou kop teen 'n muur moet gaan stap om wakker te skrik. Want jy weet nie waarvan jy praat nie. Het jy ooit nog nooit die Bybel gelees nie? Iemand wat werklik hoof van sy huis is, is iemand wat goed onderles in die Skrif en nie dwaase uitlatings maak. En wanneer iemand hom iets vra wat gaan oor die Bybelse, sy skouers optrek en sê ag wat maak dit saak nie. Dis die Bybelse dinge wat saak maak, wat 'n samelewing rig en lei. Dis hartseer dat baie kinders word geleer hoe om te swys en hulle word geleer hoe om koek te bak en huishouding goed te doen by die maas en by die paas leer hulle om in die gras sekere goed te doen maar hulle leer nie om man vir hulle vrou te wees nie. As jy vanaand, ek het dit vir julle vrouens gesê, as jy vanaand dogters het leraar om eendag 'n een goeie vrou vir haar man te wees. En as jy seun het leer om om 'n goeie man vir sy vrou te wees en wys vir hom deur die voorbeeld wat jy lei. Hoor die onderrigting wat ons as mans moet doen. Hoe kan ons as hoof van ons huise onderrigting gee? Deurself te wandel met die Here. Hulle sê, action speak louder than words. 'n Pa wat die Here vrees en liefhet. Die logiese gevolg is dat sy kinders ook een of ander tyd die Here sal begin vrees en gaan liefhê. Dis nie 'n 'n 100% sukses syfer dat almal wat die Here liefhet en dien en vrees, ook kinders gaan hê wat dit doen nie, maar 9 uit 10 keer sien jy dit, jy beleef dit, omdat die pa die voorbeeld gestel het, sal die kind in daardie voorbeeld volg. Hoe kan ek as hoof my huisonderrigting gee? Deur my huisgesin na die hek, huis van die Here te bring om onderrigting te ontvang. Ek wil vir julle sê ons het 'n klomp paar broekige mans in ons gemeente en in ons kerk. Ons staan bekend as 'n heiligheidskerk, die Evangelies Gereformeerde Kerk. Wat vir 'n naam is dit? As die mense wat op die lidmaatregister is en hulle is mans en hoof van hulle huise, nie is môre te wil doen om hulle kinders te sê en hulle ouers of hulle kinders en hulle vrou te sê ons gaan Sondag om te hoor wat sê die Here lê. Ek wil vanaand vir jou sê as jy paas en jy nie in die lyding daarin nie, wil ek nie jy wees as ons voor God eendag gaan staan nie. Vir jou part sidder ek en beef ek nou al. Dat jy te pab broekig en te lamsakkig is om jou vrou en jou kinders te vat en te sê: "Hier is die huis van die Here. Hier sal ons onderrigting ontvang en deur voorbeeld hulle te lei nie." Ek wil vanaand vir u sê ons het te lig te dink van God se oordeel. Ons dink Christus is hierdie Rooms-Katolieke prentjie wat staan by 'n deurtjie met 'n lampie na, en 'n lammetjie wat op die arm hang en hy klop hier aan my deur en hy sê wat en hy pleit by my. Dis 'n Rooms-Katolieke beeld van Christus. Hy's die leeu van Juda wat gaan oordeel as ons nie ons ore wil oopmaak en luister nie. En ek praat vanaand met myself want ek is ook 'n hoof van my huis. Ek is ook een man wat onderriging moet gee. Voel ek elke aand lus om Bybelstudie te hou saam met my gesin? Dit hy anders ek moeg. En byty aande gebeurede dat ons soos 'n Sondag aand nie met dit uitkom nie of miskien by 'n Woensdag aan, maar die reël is dat ons by die woord van die Here stil gaan word om hulle onderrigting te gee. Ek vat die boek van die Bybel en moenie sê ja, maar jy het baie kennis nie. Baie van die kennis het ek opgedoen deur navorsing. Deur dit wat 'n mens leer en dis nie net 'n baie tyd hê nie. Dis nie dat 'n ou deeldag niks het te doen nie. As jy weet hoe my week gaan. Vandag weer 'n afspraak gehad, Vrydag weer 'n begrafnis, laas het 'n begrafnis gehad, besig met die mense van die begrafnis, besig met jou gemeentegroot, besig met voorbereiding, mense op webwoord wat jou kontak. My dag is ook vol. Maar wat is my prioriteit? Daai vrou en daai kind. Hulle is my prioriteit en ek moet leer om my tyd so te reguleer dat ek hulle onderrigting sal gee en kerk toe sal bring om onderrigting te ontvang. Hoor, dit staan in 1 Korintiërs 14:35. Maar as hulle die vroue iets wil leer, laat hulle tuis hulle eie mans vra. Nou ek weet elke man het nie antwoord vir al die vrae nie. Ek het ook nie al die antwoorde vir my vrou se vrae nie. Maar 'n mens moet ten minste moeite doen. As my vrou na my toe kom en vir my sê, "Hoekom hoekom is jy so traag om na die huis van die Here te gaan?" As ek nie fonderstel om soos die Engelsman sê van my rokker af te gaan nie. Ek is fonderstel om vir haar te sê luister omdat ek nie geestelik die pad met God wil stap nie. En baie dankie dat jy my herinner daaraan. En ek wil graag die Here dien. En as die vrou Miskiene probleme het met 'n kwessie in die huis of daar is Miskiene geestelike vraagstuk, moet die man die een wees wat in die skrif onderles. Ek hof u vernaam sê ek ek gee nie om as mense my daaroor wil steenig. Maar ek is 51 jaar deel van die EG Kerk en ek hoef vanaand met trane sê. 9 uit die 10 mans wat ek ontmoet, ken skaars die woord. Baie van hulle het jare op die kerkraad gedien. As jy hulle vra met basiese ding uit die skrif jou te verduidelik dan oom en aan hap hulle babbels so asof hulle vir jare lank niks uit die skrif geleer het nie. Die Here sê ons moet teen die tyd al leraars wees. Hoekom? want ons moet onderrigting gee. Hoe sal my kind leer om pa te wees? Hoe sal my vrou leer om vrou in die samelewing te wees? Hoe sal hulle leer om God te dien as ek nie onderrigting gee nie? As ek nie deur voorbeeld lei nie. Ek moet vir u sê die skrapse kennis wat mans van die woord het is vir my iets wat my baie keer laat vrees en sidder. Hoe kan iemand 30 jaar op 'n kerkraad dien, my kan skaars 'n bitjie hou. Want hy weet nie wat om te sê nie. Hy wonder hierso en hy wonder daar. Ek het hierdie goed geleer. Ek moet vir u sê toe ek by Dr. MacAver's ouens begin leer, toe kom ek agter die EG kerk skiet ver te kort. Ons stel ouderlinge aan op ouderdom. En ons stel hulle nie aan op bekwaamheid uit God se woord nie. Dis hartseer. Mans in die huis wat onderrigting moet gee, kan nie hulle gesinne lei nie wat hulle ken self nie die woord nie. Daarom sê ek net ek eer en ek dank God vir mans wat hierdie verantwoordelikheid nakom. Maar ek is hartseer dat die oor grootte meerderheid dink Bybel lees, Bybelstudie, wat's dit? Luister dis wat jou kind vorm. Dis wat jou vrou vorm. Dis wat jou huishouding aan mekaar bind. Die tyd wat jy miskien dink is tyd vermors is die tyd die beste gespandeer. Tyd saam met jou vrou en saam met jou kinders rondom God se woord. Deuteronomium 6 vers 6 in hierdie woorde wat ek jou vandag beveel moet in jou hart wees in die eerste plek. Man dit moet in jou hart wees. Dit moet in jou hart wees. Jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit. En as jy op die pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. Ek het 'n ding geleer in my lewe dat elke geleentheid is 'n onderrigting geleentheid. Ek dink op baie kere is ou Calvin moedeloos want dan vertel hy my iets en dan begin ek af wat ek kom geestelik. sien ek haar baie keer kyk hy my so. En dan sê ek vir hom sena, nou, "Pa wil nie vir jou elke keer preek nie. Dis nou amper soos ek wil nie elke Sondag oortyd preek nie, maar vergewe my in elk geval want ek gaan dit doen. Dis nou amper dieselfde beginsel. Maar as ek nou kyk wat het die Here al vir hom geleer oor die tyd? En dis is hoekom ek 'n paar praktiese wenke vir u gaan gee as vader. Hoe kan jy onderrigting gee? Daarmee moet ons volstaan. Dis 15 voor. So ons gaan net hierdie paar praktiese wenke hier afsluit en dan gaan ons volgende week oorgaan na die volgende boodskap. Eerste plek, hou self Bybelstudie. Volg jy 'n Bybelleesprogram? Is daar iets wat jy bygebruik om bietjie navorsing te doen? Is daar iets wat jy jouself mee voorberei vanaand as jy by die Bybelstudie uitkom dat jy vir hulle kan sê wat die Here met jou gedeel het? Luister, kinders wil nie net altyd hoor wat jy vir hulle preek nie. Hulle wil hoor hoe God met jou gepraat het. Wat het hy vanmôre vir jou gesê, pappa? My man, wat het hy vanmôre vir jou gesê in die stilte tyd? Hoe het God met jou gepraat vandag? Hou self Bybelstudie. Daardeur groei jou kennis van die woord en jou verhouding met die Here. Soek 'n tyd en 'n geleentheid om met jou vrou te praat. As jy 'n goeie boodskap geluister het in jou Bybelstudie, stie stuur hom vir jou vrou. As daar iets is wat die Here met jou gedeel het, kry jy geleentheid in die dag deel dit met haar. Ek wil vanaand vir jou sê in ag verskon asb lief as die woorde hartlik. Sit daai vervloekte televisie af. Sit hy selfoon van jou neer. Kry klaar met al die onnodige gemors in jou lewe en kom by God se woord uit en onderrig jou jou gehuisgesin wat maar die gemeente in die kleinste is. Tweede gedagte Praat met jou vrou en jou gesin vanuit 'n Bybelse perspektief oor wat aangaan om ons in die wêreld en in ons eie land. Leer hulle om die Here te vertrou en sy soewereine hand te sien in alles wat gebeur. Ou Joshua vernaamd en Janelle en Calvin en die kindertjies wat vernaamd hier is, luister. Hulle vra nie baie nie, maar hulle hoor. Hoe praat ons oor die dood? Wat nou met Covid besig is om ons land te verwoes. Hulle hoor as ons praat oor die regering wat goddeloos en bandeloos is. Hulle hoor ons vrouens raak baie keer benoud. Want wat gaan word van ons land en sy mense? Neem jy tyd om met hulle te praat en hulle terug te bring na 'n Bybelse perspektief dat ons burgers van die hemel is, dat God soewerein is, dat alles wat nou gebeur presies in sy raadsplan meewerk om die einddoel te behaal, naamlik die vestiging van Christus se koninkryk. Verstaan jou gesind dit? Help julle om die vrees te oorkom vir die tye waar ons onsself in bevind of is ons draak met die agtig oor hulle gevoelens en oor wat hulle maskien beleef en ervaar nie. Die man het nodig om onderrigting te gee. Jesus sê vir sy disipels: "Waarom vrees jy, klein gelowiges?" Jesus roep hulle en hy sê vir hulle: "Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word." Hy leer hulle, hy onderrig hulle. Hy kyk na die fariseërs, hy sê: "Hierdie hierdie mense wat gepleisterde grafte vol doodsbederwe. Hy waarsku hulle teen valse godsdienste. Hy sê van Herodes, hy sê hy is 'n jakkals. Hy sê leier my, hy sê jakkals en hy gaan rekenskap voor God gee. Die Here Jesus het hulle geleer vanuit 'n Bybelse perspektief. En ons moet dieselfde doen as man teenoor ons vrou en teenoor ons kinders. Die derde gedagte. Moedig jou kinders aan om self Bybelstudie te doen. Vra hulle gereeld waar hulle trek of daar vrae is oor sekere gedeeltes in die Bybel. <tie> nou ek het vir Gerald en Regard toe hulle in standaard 5 was, elkeen 'n studiebybel gegee. Huis sê vir my, Wieke af my sê was hulle baie opgewonde daaroor. <tie> jy kan net sewel Ek weet nie. Ek dink ek doen hulle 'n geweldige guns want dit is duur en dit is 'n goeie studiebybel en ek gee vir hulle elkeen. Hier is vir hulle is ken, is vir 'n Kersgeskenk. Hier is hulle Kersgeskenk. Ehe, <laughs> dankie pa. Hmm, wat ek moet ek met hom doen? Ek verstaan skaars Engels. Nou die dag kontak Gerard my en hy sê pa, dis die beste geskenk wat ek nog ooit in my lewe ontvang het. Hoekom? Want vanuit dit leer God jou wie hy is, wie jy is, hoe nodig jy hom het. En luister, ons dink op die oomblik dit wat ons doen en dit wat ons in ons kinders se lewens wil inbou, Werp nie veel vrug af nie. God is besig met die vrug. Doen jy jou werk. Die vrug is sy taak en sy sy ek wou amper sê area waar hy op werk. Ek en jy moet getrou wees. Gereeld vra ek van Calvin en hy's nou al so. Ek praat so bietjie het ons huis, maar net om vir u soos die Here ons oor jare geleer het, goed gebeur in die oornag nie. Dit het jare gevat. Hy kom dan die môre na my en hy sê vir my pa, ek gou vir u sê dit ek vanmôre gelees het. Hy's nou by Elia. Elia wat by die vrou was van Sarfat wat wat arm was en hoe die Here die die olie vermeerder het en die meel vermeerder het dat die brode gebak kan word en en of die olie vermeerder het dat die skuld ag af, afbetaal kon word en hoe die Here vir hom gesorg het by die spruit van Krit opgewonde oor die woord hoekom want daar word onderrigting gegee. Daar word van hom gevra sê jy moet my praat die ehm die vanmôre Bybel gelees. Ja pa, wat jy gelees? <coughs> mm jou pa nou vra jy vinnig. Maar nou is op die stadium, nou het hy geleer omdat hy weet ek vra hom het hy geleer om meer aandagtig te lees. Dit help nie jou Bybelstudie jy vra hom nooit. En jy stel nie belang in sy lewe en geestelik waar trek hy nie. Ons oudstegene skakel in by Baptist kerk in Amerika in, in. Wat is die plek se naam? Ok so Hy vertel vir ons sonoggend uit die dominee daar uit gepreek het Lukas in die aanhoure Bybelstudie woensdae en se bidure hy's opgewonde met ons te deel wat God met hom deel in Amerika duisende kilometers vandaan ons middelseen sonderdag pa ons was in die kerk gewees dis waar die predikant gepreek het hy's dus daarin uh, Lukas gewees agter Efesiërs gewees Efesiërs die tweede hoofstuk hulle deel met jou hoekom want jy het hulle geleer luister jy leer nog steeds as man Daarom doen moeite om jou gesin te onderrig. Vra hulle uit oor wat die Here met hulle mee besig is. Hoekom? Want ons is burgers van die hemel. Glooi dit. Ek weet jy's nog in Suid-Afrika en dit lyk nie versekeries soos die hemel hier nie. En ons hoop nie die hemel gaan een of ander tyd te uh, Miskien verander in so gedagte nie. Want baie mense lyk my wel vir hulle selfe 'n hemel skep op aarde. Maar hoor gou. Moedig jou kinders aan om meer te leer van die koning wat ons in die heerlikheid van die hemel gaan ontmoet. Volgende gedagte. Hou so gereeld moontlik huisgodsdiens. Dis nie moontlik om elke aand te hou nie, ek weet. Ek was ook 'n polisieman vir amper 10 jaar. Ek is in die bediening baie anders as ek nie by die huis nie. Dis nie altyd maklik om dit elke aand te hou nie, maar sorg dat jy 'n gereelde program het waardeur jy in boeke van die Bybel met jou gesin werk. Volgende ene. <tie> hou na betragting oor die boodskappe van sondig. Dis van kardinale Blan. As ek vanaand vinnig uit die sy moet skiet en ek vra u een en elkeen, waaroor het ek Sondag gepreek, wonder ek hoeveel sal vir my kan sê. Hoekom? Want ons kom in ons ons verantwoordelikheid nagekom en ons gaan huis toe en ons vergeet wat ons gehoor het. Dit is presies wat die Bybel ons teen waarsku van die roofvoël van die hemel, die duiwel wat kom en hy steel die saad van die woord weg. Die doel hoekom jy Sondag hier is, Sondag aand hier is, is om hierdie woord te herkou. Sodat dit soos 'n bees die gras herkou en wonderlike melk daarvoorebring, so moet ons God se woord herkou sodat dit vrug in ons lewe na vore kan bring. Vra jou kind. Het jy verstaan wat die dominee vanmôre gesê het? Onthou jy waar hy gepreek het? sê vir my hoe gaan jy dit toepas in jou lewe? Dis belangrik. Ek onthou een diaken daarin in 'n Vredendaal gemeente. Toe ek die kerkraad se gaderings wou skuif na sonnaandoggende na die diens, dis sê vir my: "Dominee, nee. Ek gaan dit nie bywoon nie. Hysie want Sondae sit ek en my kinders en my vrou aan die tafel <coughs> en dan bespreek ons die oggenddiens. Dan praat ons oor wat jy gepreek het Sondag want ek wil hulle onderrig en hulle moet hoor wat sê die skrif." En ek het gedog, dit is grand. Wat 'n pragtige getuienis. Dis waaroor ons Sondag aan die tafel praat. Belangrik. En dan die laaste een wat ek wil noem, neem tye om saam jou vrou te bid. Deur gebed wat sy bid en jy bid, word onderrigting gegee. Sy hoor in die gebed waarmee jy worstel, jy hoor waarmee sy worstel en daar is tye waar sy saamstem en jy stem saam met haar gebed en so as 'n mens besig om onderrigting te gee. Dit gee haar verskoon haar latere vrymoedigheid om voor jou te bid. En dit gee vir jou vrymoedigheid om voor haar te bid. As jy nie eens vir jou eie vrou kan bid nie, dan is daar 'n geweldige probleem in jou lewe. Jy moet haar onderrig in die gebed. Jy is die hoof deur God aangestel, wees hoof soos die Bybel dit van jou vra. En as jy vanaand nie die hoofskap kan uitvoer nie, gaan op jou knieë, bely jou sonde en begin doen wat God van jou vra. Want luister, jy gaan nie vir my rekenskap gee nie. Ek is vlees en bloed, ek is een van die daaruit. Weet hoe jy hoe lank die Here my nog gaan spaar nie. Jy gaan nie vir my kerkraad rekenskap gee nie. Ons almal gaan voor hom rekenskap gee. Wat vir ons in die woord gesê het dat ons het 'n taak en 'n verantwoordelikheid teenoor ons Geliefdes, soos hoof was Jesus 'n dienaar, by uitstek, meneer, dink aan jou lewe. Maak seker dat jou lewe nie om jou draai en jou eie koninkryk bou nie, maar dien jou gesin en sorg dat jy onderrigting gee op 'n Bybels verantwoorde manier. En nou is die tyd verby. Ek is jammer. Ons is nou by punt B, daar's nog so klompie. Maar ons sal daar by uitkom. Enigiemand wat vra daaroor Verstaan u dit? Ek dink dit is redelik voor die hand liggend. Ek dink jy kan agterkom hoe ver skiet ons as mans te kort. Daarom bely ons, ek sê vir môre vir iemand. Deur <coughs> môre my binnekamer was ek net weer besef dat ons is sondaars uit genade gered. En as sondaars moet die Here deurgaans deur sy woord ons harte verander om meer in lyn te kom met wat hy van ons vra. Want aan die einde van ons lewe wil ons graag hoor mooi so. Goeie en getrou dienstig. Vandag sit ek net praat met 'n ou oomie. Hy seker hier in die 80. En ek vertel vir hom net die verhaaltjie van want hy sê vir my solank 'n mens gesond is, ek sê oom, dis nie die belangrikste nie, solank dit goed gaan met jou siel. En die vraag wat een van ons predikante vir 'n ander ou oom so tydreg gevra het. Wat gaan jy doen na aftrede? Dink mooi wat ek vanaand vir jou vra. Wat gaan jy doen na aftrede? En die oom het hom so gekyk en het nie antwoord van regtig gehad nie. Na aftrede gaan jy voor God staan. Almal werk vir hulle aftrede en hulle het 'n paar jaar van van aftrede wat hulle geniet. Bietjie vakansie, 'n bietjie lekker eet, Rome is, stap langs die see, geniet jou lewe en dan breek die dag aan van jou dood. En dan moet jy voor God rekenskap gee. Vir daai mense in jou huis. En vir hulle wat jy daglik ten skouer gestuur het, en dis nie sommer net 'n kinderkransdans nie, glo my. Christus het sy bloed aan die kruis gegee sodat u en ek ons verantwoordelikheid moet nakom. En man, jou verantwoordelikheid wanneer jy in jou huis gesit is, is enorm groot. Maar as 'n kosbare, heerlike voorreg om hulle te kan dien en hulle te kan onderrig. Dis een van die grootste voorregte wat God 'n man kan Gye. Doen dit heel hartig met oorgawe. En vra die Here dat hy self die vrug na vore sal bring. Kom ons bid sa. Here, u woord se standaard is hoog. Dankie dat Christus vir ons die voorbeeld gestel het en dankie dat u Gees ons in staat stel om u te kan verheerlik. Ons vra nou dat u self die naprediker van u woord sal wees en begin by my. En Here help vir my om regtig man te wees. Here wat u kan behaag om werklik my gesind te dien en werklik Here hulle onderrigting te gee soos u van my vra. Bid dit vir my broers kerkraad, hulle gesinne, ek bid dit vir my gemeente en elkeen vanaand hier teenwoordig. Laat inskakel, Here, gee ons harte wat vernuwe is deur u gees, gewillig om te doen wat u van ons vra. In Here getrou tot eer van u heilige naam.